Is Willek aan die telefoon? Oh, hey, die kam. Ek is baie excited. My bonus is in die bankrekening in. Hy ran 25, is iets van die verlede. Ek gaan my kar koop, om lekker trop en so. Jy hoef jou kar te trop, broer John. Ja, hulle sal die werk doen. Jong. En jy sal my kar even check of nie? Oké, kom ons gaan nie. Wat maak jy? Wat is hy nou nodig? Trust my, jy sê my later dankie sê. Jo, die kam, my motie gaat baie impresses met my. Is die rechte keer dat ek van moet impress? Sy is die lach van my lieve. Hoe is sy die lach van jou lieve? Sy is het pak donker. Soek jy 'n kar om die motie te impress of sommer net iemand te bless. Van Wyk's Auto bied aan die geleentheid van ons leeftijd. Get your dream car today. En laat die stof staan van noord tot suid. Ja man, jy wil my kop weg. Jy wat is een lei jong man. Kijk waar hy stond hier, jy ogen jaar. Ja, sluit het. Sy is een lei jong. Lei jong. Sien jy waar ben ek begaan? Wat het ek aan gemaakt? Of course is sy uit die kwaad. Jou kind is geboren met bereidings van soelheid. Contact 073-952-5055 and get the vehicle of your dreams today.